Dis 'n opdrag. Die Here gee vir my en jou die opdrag. Ek het 'n paar interessante goed wat ek met julle wil deel vanoggend. In Markus 16 vers 15, ons ken hierdie, gee Jesus die laaste opdrag aan sy disippels en hy sê gaan uit na die hele wêreld in, verkondig die evangelie aan die hele mensdom. So dis die basiese opdrag en jy kan saam met my redeneer, ja, maar Johan, daai is eintlik aan die disippels. Maar hoorie, die disippels het baie goeie werk gedoen, want ons is nou 2000 jaar later en hier sit ons en ons staan op hulle skouers. Ons bou op wat hulle gedoen het. Want hulle het 'n goeie grondslag gelê en die mense na hulle het dieselfde werk gedoen en dit het aanhou en aanhou en dit het in Handelinge 8 vers 4 lees ons iets belangrik wat gebeur het en ek wil 'n bietjie meer daaroor praat. In Handelinge 8 lees ons nou die kerk is al in die gang en dinge is al besig om te gebeur en ons lees die gelowiges was vervolg onder andere deur Paulus en hulle was doodgemaak. En die gelowiges wat uitmekaar gejaag het, het so ver soos wat hulle gegaan het die evangelie verkondig. Het hulle bang geraak en gesê, "Oeh, nou gaan ons 'n bietjie stil bly totdat 'n bietjie kalmer raak daarbye." Nee! Nee, hulle was aan die brand vir die Here. Hulle daar waar hulle gekom het, het hulle evangelie gedeel en hulle het nie stil gebly nie. Al was hulle lewe in gedrang gewees. En ek en jy moet verstaan, die opdrag wat Jesus aan sy disippels gegee het, is net so van toepassing op my en op jou vandag. Sê asseblief amen daar. Dit het alles begin op Pinksterdag. Toe die Heilige Gees uitgestort is. Voor die Heilige Gees uitgestort het, was hulle bangbroeke, onthou julle. Hulle het gaan wegkruip, hulle het heeltyd in geslote plekke bymekaar gekom, maar nadat die Heilige Gees uitgestort is, het hulle openbloot die evangelie verkondig en daar was al baie opwinding rondom dit en hulle het hulle bangheid verloor. En hier is die ding wat ek wil hê jy moet hoor. As ek en jy bang is, staan ons eintlik die werking van die Gees toe teen in ons lewe. Ons staan teen dit. Want die Heilige Gees gee my juist krag om die evangelie te verkondig. Ek het al baie hierdie vers gelees. En toe ek om nou weer lees, dis wat hier staan. Die briefskrywer praat oor al die helde van die geloof van die Ou Testament. En dan skielik skakel hy oor na die Nuwe Testament. Nou, ek het gekyk wanneer is die Hebreërs geskryf, maar kan nie nou en dan nie. Maar kom ons sou sê dis 64, kom ons sê dis 50 na Christus. So dit was nog vroeg. Ons nog vroeg. Die van julle wat vinnig Google gaan vir my kan uitskree. Maar die Hebreërskrywer en hy skryf hierdie woorde oor gelowiges wat vervolg is in hulle tyd. Hy skryf van goed wat gebeur het in sy tyd. Hoor wat skryf hy? Hy sê gelowiges is met klippe doodgegooi. Nou oké, dit klink so stenig, maar hoor die volgende sin. Hulle is in stukke gesaag. Met die swaard vermoor. Hulle het rond geswerf in skaapvelle en bokvelle. Hulle het gebrek gelei, is verdruk en mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het rond geswerf in woestyne en op berge en het in grotte en in gate in die grond gelewe. Dit is my en jou broers en susters in Christus wat voor ons geleef het. Dis hoe radikaal hulle was vir die evangelie. Ouens, rarig ons kan beter doen. Rarig. Nie ons kan nie, ons moet. Rarig, ons moet beter doen. Ons moet beter doen. Ons kan, hierdie wat ons, en ek praat met myself, rarig ek praat met myself, ek praat nie, ek probeer nie vir jou nou hier staan en sê, luister na my, ek praat met my, ons moet beter doen. Rarig, ons, dit wat ons op die tafel sit, laat veel te wense. Dis nie genoeg nie. Dis nie genoeg nie. Hierdie boek, is 'n klassieke boek, is al lank al geskryf, baie oud al, The Fox's Book of Martyrs. Dit skryf, ek dink net vir die eerste 400 of 500 jaar van gelowiges wat vervolg is. En het begin somme met Johannes die Doper wat sy kop afgekap is, en dan Stefanus, en dan Jakobus, en Judas, en Matteus. So hy gaan so in. En hierdie boek kan jy gratis op Kindle aflaai. Gratis op Kindle. Maar jy moet 'n spesifieke weergawe van hom aflaai, die ou weergawe, want die nuwe kan jy nie aflaai nie. So, as jy sukkel, stuur vir my 'n WhatsApp en ek stuur vir die link. Jy kan dit gratis aflaai en ek wil vir jou vra, sal jy oorweeg om dit te lees? Sê asseblief, Want weet julle wat het gebeur? In die vroeë kerk, toe hulle gesien het, dat gelowiges bereid is om te sterf vir hulle geloof, het dit 'n vlammetjie in mense se harte laat brand om te sê, dis die waarheid. Dis die waarheid. Hierdie wat hier gebeur, is werklik so. En my gebed is dat jy, terwyl jy dit lees, dat die vlammetjie in jou hart weer aangesteek sal word, dat dit jou guts sal gee om die evangelie te verkondig en nie meer bang te wees vir vervolging of bang te wees hiervoor of daarvoor nie. So vriende, hier is die ding. Ek sluit af. Dankie Kenny, julle kan opkom.
Dit is ook my en dit is ook jou opdrag. Stamp net die ou langs aan saggies en sê vir hom, dis ook jou opdrag. Dis ook jou opdrag. Dis nou ons beurt, ouens. Dis nou ons beurt. En ek het lang gedink oor hoe kan ek dit prakties maak, want hier is nou net 'n boodskap, ons gaan nou hier uitstap, dalk 'n koppie koffie kry, en sê, joef, dalk moet ons iets doen. En morgen staan jy op, en as dit net terugwerk doen, alles is net weer terug. Dis ongelukkig die realiteit. En toe kontak vir Haram, toe sê ek, Haram is by CBMC, hy moet vir my 500 van hierdie kaartjies gee. Dis die CBMC gebedskaartjie wat hulle uitdeel met hulle manne, en dan wat hulle doen is, hulle sê, jy moet 'n most wanted list opstel. En jy kan so 'n kaartjie gaan kry, daar by die infotafel. En jy sit hom in jou Bybel, ek dink hy's so groot genoeg om in jou beursie te pas, nê? Hy pas in my selfoon. En dan wil ek hê, jy moet daar so gaan skryf. Wie is die mense wat die Here om jou geplaas het? Daar's plek vir 10 name, 10 name. En dan wat jy doen is jy gaan skryf die mense wat die Here om jou gesit het se name neer. En begin vir hulle bid. En begin vir die Here vra, Here, gee vir my 'n geleentheid om met hulle te praat. En ek weet, dis vir meeste van ons moeilik om die evangelie te deel. En daarom moet julle dalk weer buurtwag gaan aflaai wat ons gedoen het in begin laas jaar. Maar 'n maklike manier is mooi hulle kerk toe. Weet julle, dit gaan nie oor om dat ons het nog baie stoele wat vol gesit kan word nie. Dis nie waar dit gaan nie. As 'n ou dan liewer na 'n Engelse kerk toe gaan, ons stuur hom na 'n Engelse kerk toe. Maar dis 'n maklike manier om iemand onder die evangelie te bring. Kan ek jou uitdaag om so 'n kaartjie te gaan vat? Sal julle saam met my begin bid vir ongelowiges? Sal julle saam met my begin bid vir mense wat kerkloos geword het? Sal julle saam met my begin bid vir mense wat kerkloos geword het? Mense wat afvallig geraak het, mense wat seer gekry het, mense wat iewers in 'n gat is, mense wat mismoedig is. Sal julle saam met my begin bid? Ek vra julle nou vir 'n guns hierso. Ek vra vir julle, kom ons mobiliseer ons gemeente en sê, kom ons maak 'n verskil. En ons sê nie dit was net 'n mooi diens nie, maar ons gaan en ons doen iets en ons sê, hoorie, ek gaan daadwerklik bid want ek weet daar's net een manier hoe mense gered kan word en dis deur die Here Jesus. Ek weet dat Jesus wil vandag nog mense red en ek weet as ek dit nie gaan doen nie, as ek nie die verkondigingswerk gaan doen nie, gaan dit nie gebeur. Vanoggend se uitdaging is, gaan kry vir jou kaartjie. En begin saam met my.